enige tijd van, ons denk so 11 uur se kant, het daar plas water, en is bezig om die waterpijpen te vervangen in ons straat. Seker nou al vir amper een jaar. Dit is ons erf, like, na die waterpijp gebaars het. Die modder is ons hele erf vol. Hoe verwag hulle moet ons dit skoon maak? Ons is responsible vir al hierdie modder. Nou praat ons nie eens net van buiten, ons praat van binnen my kantoorafdeling, waar ek een kantoor het, wat vol van my meubel, weet van my kantoor goed staan, wat hulle dink dit is een groot grap. Ons het gisteraan vir hulle gevra, wat gaan hulle dan trend doen? There's nothing we can do about it. So dan gaan ek vir hulle wys, precies waar het die water geleë in my kantoorspasie. Ons het, ek het twee portrette geërf van my ouma, dit is verniel, dit kan nie weer gebruik word, dit is, onvervangbare toeristen wat de mensen weer kan vervangen. Als je naar verder afkijkt, dan zie je die trap van die lesenaar, het was op bakstenen gesit reeds, dat als daar water vloed is, dat het nie op die tafel is, jy kan sien die merke van waar die water geleë het, in die modder van die water van die council, wat die waterpijpen reg maak. As ons verder afkijkt, kan jy sien die water leed die hele plek vol. Van my toerusting is beskadig, en dit is onaanvaarbaar. Ons het planke, wat ons bezig is om by mekaar te maak, want my man is een carpenter wat ons bezig is om goeders te bou met hierdie hout. En dit is die responsibility wat ons het, wat ons daarmee moet sit, en ons moet het self reg maak en skoon maak en droog maak. En as jy net verder afgekijk, as jy net kan bykom, so jy kan sien hoe op die steppe, hoeveel water was daar eintlik gewees, want hy is vol modder. Goed wat nooit vol modder is, nie is vol modder. Dat kan jy jouself sien. Die goed staan in die stoor, of word gebruik op 'n daglikse basis, en dit is hoe dit lyk nadat hulle gestrand klaar is by ons huis. En dan sal, jy kan sien ook, soos die tanne daai ding op daar so. Hierdie? Ja. Jy maak so'n pomp eerder gebruik. Oké, okay. En as jy net so'n bykie verder, soos ek uit jou by die asblik, waar ons hondekos in, sies jy skies so'n bykie my liefie, waar die hondekos in is, sal jy sien tot waar die water gloed. My kabinette achter die heel onderste rakke was vol water, al my kabinette, my laars, al my goeders, wat belangrike dokument is, is vol water gewees. Oké, okay, en dan, ek weet nie, my dochter sal nie een van die pompe optel en die water uitgooi, dat julle net kan sien hoeveel water was in hierdie goed gewees, en dit is onaanvaarbaar. Hoe maak een mens die goed reg? Maak jy saak hoe jy hom omkeer, my kind, voor of achter, om wacht net so'n bietjie. Kijk, gooi my akkoon liefie. Ek gaan daar kan staan. Maar met die pijpje, sal die water uit die pijp sal uitkom. Ek sal kyk. Dat sal nog goed uitkom. Ok. Ons het al meeste van die water uit het uitgegooi. Dat sal ons daar binnen. Seker weer die pomp so goed. Joep. Ok. En dis dit.